Wild en wonderlik met trots aan die gebring deur Kriek Wildlife Group. Dis tyd vir Wild en Wonderlik. Ons wys vir jou wat by die Kriek Wildlife Group se wildveiling gebeur het die afgelope naweek en loer ook in by die Peregrine-ghongskietkompetisie. Ons wys vir jou wat jy kan verwag van die Mei-uitgawe van die WILD&JAG tydskrif. Nuus in die bedryf aan jou gebring deur die Stelnel Taxidermy. Ons het die afgelope naweek die Peregrine-ghongskietkompetisie bygewoon. Hier is 'n kort flits van wat daar gebeur het. WILD&JAG se span het saam met Margaret Botha by die eerste Peregrine-ghongskietkompetisie gaan inloer wat net buite Delmas gehou is. Slegs Peregrine ammunisie was gebruik vir die dag se skiet. Dis baie mense se eerste ghongskiet, maar daar was 'n paar hardebaard topskuts van die land wat die dag bygewoon het. Die dag se skiet was bietjie vertraag weens dik mis wat eers na 10:00 die oggend opgeklaar het. Die kompetisie het bestaan uit 6 stasies met versteekte gonge van verskillende afstande. By elke skietstasie het jy slegs 2 minute om 5 versteekte gonge te skiet. Elke skietstasie het ook sy spesifieke skietposisie gehad. Groot pryse was op die spel en die wenner het weggestap met 'n Peregrine trofee en 'n .223 DM4 semi-outomatiese AR geweer. Kyk uit vir die volledige program wat op ons platforms uitgesaai sal word. Die ou wat eerste kom wen hierdie wisseltrofee. Ons het die wisseltrofee spesiaal gemaak vir die ghongskiet. Hy gaan nou met tyd wanneer ons nou plaai, dis die eerste keer, dit sal die eerste keer wees dat iemand hom wen. En dan die wenner kry hierdie replika van die wisseltrofee en dit word sy eie. Ons kuier saam met brought to you by Benchmark Game Breeders, setting the standards. Die Wild&JAG span het ook die geleentheid gehad om by die Kriek Wildlife Group se veiling te gaan kuier. Buite Baaklie Wes in die Noord-Kaap is kopers en gaste Vrydag op die vooraand van die Kriek Wildlife Group se wildveiling verwelkom deur JAG vir onder andere 'n wynproe van die Grendelwyne voordat daar 'n paar bedankings gedoen was deur van die borge en die verkopers aan die gaste voorgestel was. Dr. Johan Kriek het so 'n bietjie vertel van wat hulle alles al by die Kriek Wildlife Group in die laaste 26 jaar geteel het en spesifiek meer van hul diere wat die Saterdag op die veiling aangebied sou word, voordat daar die res van die aand buite gekuier was. Saterdag, met kopers wat van heinde en verre gekom het om te registreer vir die veiling, het ons met Nico Lerm, wat ook onlangs sy eie wildveiling in die Wes-Kaap gehou het, gesels. Ja, ons veiling was nou so 6 weke terug. Het baie goed gegaan. Onder omstandighede, kleurvariante het maar moeilik verkoop, maar ons plainsgame het baie goed gedoen onder omstandighede en natuurlik die droogte in die Wes-Kaap het 'n invloed gehad op ons veiling, maar ek dink nie ons het afgesteek teen die res van die veilings in die land nie. Ek dink ons het eintlik relatief goed gedoen. Is eintlik vir my lekker om hier te wees vandag want die wêreld is so mooi hier in die Noord-Kaap. In die Wes-Kaap kort ons nog bietjie reën. Ons reën het nou vir lank weggebrei. By ons is nog eintlik kritiek droog. Ek is hier om maar vir Johan te kom ondersteun, jy weet, is 'n goeie vriend, is 'n ervare man in die wildbedryf en ons wil hom graag ondersteun. As hy iets is baie goeie goed. Ou weet nooit regtig voor die tyd jy gaan koop al dan nie, maar ons is maar altyd in die mark om ietsie goeds by te koop. Hier is van die hoogtepunte op die veiling. 1.5 million is where we got it right now. And we'll try to get it by 1.5, and there we have. I'm going to sell us on it by 1.5 million. I'm going to sell us on, we give it a fair chance against the phones on winner. 1,500,000 is where we got it, guys, and we all are. He says no on the phone. There's my bid here, right on the back there. 1,500,000. Fair warning, all through this time, and all done. Let's give a big hand in my way. Thank you so much. 340,000, my bid with okay. And in once again, 3-4 placement, hammers up, and done. 304 placement for one over there. Thank you very much. The 100 Thank you so much. Now, 88,000 over there. 88,000 now. I'm going to sell some of it right there. 90,000 of it right there. 90,000 now. And what do we say? They would look magnificent at a new one. I think they will. At 90,000 against you guys. 90,000, but thank you for the help. And he's tried hard. He's Rocky's man. All through at 90. All done. 90,000. A big man for all. Na afloop van die veiling het ons met JAG Kriek gesels oor sy indrukke van die dag.
Ons is ongelooflik bly oor hoe dit gegaan het vandag. Die gewone wild het baie goeie pryse gegaan. Die round bull wat een van ons hoogtepunte is, het 'n topprys gegaan. Goeie elande het mooi pryse gegaan. Oor die algemeen was dit 'n topveiling geweest, baie tevrede, goeie omset. Mens moet in gedagte hou dat ons in onsekere tye is op die oomblik en die ekonomie druk en daar's ongelooflike aanbod van diere in die mark op die oomblik. En ten spyte van alles het ons veiling regtig baie goed gedoen vandag. So ons is baie tevrede. Ons kon dit nie doen sonder die Here se seën nie. Ons kon dit nie doen sonder die gasverkopers wat ons hier gehad het nie. So ja, ons wil dankie sê aan almal se ondersteuning en dit was 'n wonderlike dag geweest. Een van ons hoogtepunte was definitief weiers geweest, een van die besonderste soort witpenskoeie in die land op die oomblik, wat vir 1.5 miljoen verkoop het. Ek dink dit is 'n ongelooflike goeie prys wat die swart witpensmark weer 'n groot boost kan gee. Ons is baie opgewonde oor dit. Die Livingston elande, ons groot koei Moana, R400,000 wat ons baie tevrede oor is. Ja, so oor die algemeen het al die wild, vir al die gewone vlaktewild wat topkwaliteit is, het baie goed gedoen. Ek dink die ouens besef dat ons as ons die eindverbruiker in gedagte hou, moet ons groot goed teel wat op die ouend in die jagmark in kan gaan. En die ouens het gewys met die springbokke, daar was seker 'n paar rekordpryse vandag betaal vir springbok genetika, gemsbok, groot gemsbokke. So jou gewone vlaktewild het besonderse pryse gegaan, veral in jou gemsbokke en springbokmark. Ons wil ook graag net vir François van der Merwe en Botha Enslin gelukwens met hul eerste verskyning op Wild&Wonnerlik. In die nuutste Wild&JAG met trots geborg deur Starlight Aviation Group. In the first article of a two-part series, Lawrence Jennings told us about his exciting pronghorn hunt in the United States of America. During his USA visit, he also targeted mule deer, and this month he shares his hunting experiences with our readers. Read the story on page 54 to 58. The year 2017 saw a nervous and dry start for most Namibian farmers. Long-awaited rain arrived before the end of January, and in short time the bland and brown countryside turned into a paradise of greenery. Mike Bredenkamp, chairman of Wildlife Ranching Namibia, informs our readers whether Namibia's wildlife is in good shape. To find out, read page 146 to 147 in the May edition of Game & Hunt. In the May edition of Game & Hunt, we bring you a book review on Months of the Sun, an autobiography by Ian Nations. Read the review on page 100 to 102 and answer the question, SMS book, your name and the answer to 34954, R150 per SMS. Onthou van die CZ550 geweer wat jy kan wen wanneer jy vir 12 maande of meer inteken op Wild&JAG tydskrif. Teken jy in gedurende April, staan jy 'n kans om 'n CZ550 en 'n 7x64 kaliber ter waarde van R15,000 te wen. Die tweede, derde en vierde prys is 'n triggerstiek van Primos ter waarde van R3,000 elk. In die week wat voorlê is aan die gebring deur Twin City Game Breeders. Hierdie week lê daar heelwat voor in die Wild&JAG bedryf. Hier is wat jy na kan uitsien en wat jy nie kan misloop nie. Vleis Sentraal bied Vrydag die Handley Wildlife Services veiling aan in Olduis. African Game Auctioneers bied Saterdag die tweede Inyala produksieveiling aan by Mapatamacha Wildsentrum. Huntex se 7de internasionale verbruikerskou vind vanjaar van môre 27 April tot 1 Mei by die Gallagher Uitstalsentrum in Midrand plaas. Kom kuier by ons stalletjie nommer 541 in saal 5. Chaza in samewerking met WRSA bied by Huntex vanjaar 'n jagpakket veiling aan. And don't forget about Heart of the Huntress. Our girls are hunting in Australia. Watch the episodes every Saturday evening at 7 Central African Time on the Universal Sportsman's Channel Facebook page and YouTube channel. Onthou, Wild&Wonnerlik is die perfekte platform om jou produk, diens of jou byeenkoms te bemark. Sou jy belangstel, stuur 'n e-pos na my Verona by wild&jag.tv. Sien jou volgende week weer. Totsiens.